Die Afrikaanse Top 20. Hallo en baie welkom by Marula Media se Afrikaanse Top 20. 'N Weeklikse treffersparade waar ons die week se grootste en gewildste Afrikaanse liedjies aftel. Ek is Leonie Besidenhout en van dese week kyk ek saam met jou na 'n hele rits liedjies wat hulle toetrede tot die Afrikaanse treffersparade maak. Die musiekduo Swabie en Henry se liedjie Goeie Ou het van dese week 'n groot mylpaal bereik deur 'n miljoen strome in slegs 4 maande te bereik. Die duo is ook verlede week benoem vir 'n ITZA musiektoekenning. Goeie Ou maak van dese week sy buiging op die top 20 in die 19de plek. Ja, hy's 'n goeie ou. Hy het 'n slegte verlede. Hy dra nog swaar en alles op sy gewete en as hy val, moet jy vang, as hy lê, moet jy draai. Ja, hy is 'n goeie ou, maar sy korte man soos haar pa. Nicholas Lou en Shine 4 se trefferliedjie Maya Hee is van jaar 20 jaar oud. Daarom het Nicholas besluit om die liedjie weer op te neem saam met die vroue van Shine 4. Die nuwe weergawe van Maya Hee betree van dese week die top 20 in die 18de plek. Lorika Raug het na 'n musiekstilte van 8 jaar weer 'n nuwe enkelsnit uitgereik getiteld Liewe Lewe. Christie van die Kerk, 'n nuweling musikant en liedjie-skrywer, het Liewe Lewe geskryf en verskyn ook saam met Lorika op die snit. Liewe Lewe debuteer van dese week op die top 20 in die 17de plek. Want ek is sterker as wat jy dink. My glasie van geduld is vol geskink en ek is harder as die donder weer. Môre staan ek op. Bartu se jongste uitreiking getiteld Besonders is 'n liefdesliedjie oor meer as net voorkoms en is geskryf deur Stefan van Huisteen en die vervaardiger was Hugo Ludik van Muse Studios. Besonders maak van dese week sy buiging op die top 20 in die 11de plek. Hoop ek sy weet sy's besonders. Ja, sy's meer soos 'n wonderwerk vir my. Moet my nie eens laat begin by haar glimlag. Wat perfek sy tonder haar. Christyn, oftewel Plakkie, se Plaasdorp toe is nog steeds Afrikaanse musiekluisteraar se gunsteling liedjie en bly van dese week vir die 5de agtereenvolgende week die nommer 1 liedjie op die Marula Media Afrikaanse Top 20. Ons speel uit met 'n splinternuwe uitreiking deur Marnou van der Merwe getiteld Slaap is so finaal. Kry die volledige Marula Media Afrikaanse Top 20 as ook 'n hele rits nuwe uitreikings op die webwerf by marulamedia.co.za. Geniet hom en sien vir jou volgende week. Wat môre kom, dan doen ons môre wat ons dink, ons gaan môre doen. Die Afrikaanse Top 20.